Ons is dan steeds bezig met namthetische apologetiek of in Engels nothetic apologetics, met andere skrifgefundeerde methodiek om ons geloof te verdedig en te getuig met mensen. Net vandaag herziening weer, ons vorige lezing het ons gesien, het is belangrijk om een vertrouwensverhouding met iemand te hebben, om goed te luisteren naar een persoon, om uit te vragen wat hij gelooft. En die proces bouw je vertrouwen tot die persoon, hij raakt gemakkelijk met jou en die stel belang in hom. En dan begin je getuig oor openbaring wat in jouw leven plaatsvindt, en dit is Jezus Christus. So ons getuig. En ons weet is die Heilige Geest wat die oortuigingswerk doen, met andere ons hoef nie bang te wees oor die oortuiging wat ons aan een persoon het gee nie. As ons met die skrif bezig is, sal die skrif wat persoon oortuig. Nee, die woord van God met andere woorde is baie belangrijk en baie krachtig. En ons praat toekomstgerig, hoop, en dis die eeuwige lewe wat Jesus Christus is. Dit is voor ons belangrijk. So ons bid gou, Vader in die hemel, ons vraag u seën toe op dit wat ons doen, dit wat ons sê. Ons is baie keer so onzeker en bang om te getuig. En ons is bang ons ontstel iemand of ons voel iemand dat hij verwerp wordt. Het is voor ons belangrijk om iemand te kan die gemoedsrus gee en zekerheid te gaan gee in die waarheid van u woord. Want u is die waarheid en u maak ons vrij. Maak ons vrij. Maak die persoon met wie ons praat alsjeblieft vrij van die bindinge van die Satan. Laat u naam verheerlik kan word, want dit is toch waarvoor Christus aarde te gekom het, is om u naam te verheerlik. Seën ons alsjeblieft, laat ons meer en meer van u kan leer in u woord. Baie dankie, ons bid het in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan dan vandaag kyk, ons het verlede keer gekyk in die beginsels van namthetiese apologetiek. Vandaag gaan ons kyk na die uniekheid van Christus, die gesalfde, spesifieke persoon. En die skrif het deur die messiaanse profesieë voor ons baie sekerheid kom gee, dat Christus die gesalfde is. En die woord gesalfde beteken, een spesifieke persoon met een doel. Volgende keer sal ons dan kyk na die groot verhaal, en dan die laaste lesing, die vierde lesing, sal ons dan kyk na antwoorde op aanslag teen ons geloof. Goed, so, messiaanse profesieë, met andere woorden, as ons kyk na die Bijbel, ons het ons in die Oud Testament en die Nieuwe Testament. Die Oud Testament, die hele Oud Testament, is profeties van die Messias. Wie hy is, en wat hy gaan kom doen, en wat hy vir ons gaan beteken in die toekomst in. So, dis profeties die Messias. Weet, as jy praat profeties ook, as jy praat van een profeet, weet, ons is geneig om te dink, as iemand praat en profeet, dat jy dink aan een persoon wat die toekomst voorspel. Dis jy net een profeet nie. Toekomstvoorspelling mag deel wees daarvan. Een profeet is iemand wat hoor by God. En hy hoor by God oor verskillende redes, om mense beter toe te lig wat die wil van God is, om mense te lering te gee uit die wil van God uit, en dit, soos ek sê, kan toekomst ook insluit. En dit sien ons in die hele Oud Testament. En daar is baie plekke waar God deur 'n profeet met ander gepraat het, en ook voorspel het wat gaan gebeur. En dit is die krag wat ek en jy kan gebruik om vir 'n ander persoon te bewys die Bybel is waar, en daar is 'n God. Want as jy vir hom die messiaanse profesieë lees, dan kan hy nie anders nie om te besef, dat was bonatuurlijke ingryping gewees. Volgende week kyk ons dan in die groot verhaal, wat ontzettend interessant is. So, die benadering tot ons getuienis met ander, ons bid vir een goddelike afspraak, as ons met iemand praat, en terwijl ons met iemand praat, dan bid ons vir die Heilige Gees om ons te lei, ons stel belang, ons vraag uit, ons vertrouwe, ons doen die ou vertrouw ons naar hom, want het belangstel om, en ons verdien die geleende getuig. Die oorgang na die geestelike gesprek vind plaas deurdat ons met die persoon deel dat iets groots in my lewe gebeur het. Ek wil graag vertel dat 'n groot ding in my lewe gebeur het, en ek het sekerheid oor die ewige lewe gekry. En om oor te gaan na geestelike gesprek, wat ek ook al ervaar het, is, jy kan vir die persoon sê, weet, daar sit baie mense in die kerk, en hulle het nie sekerheid oor die ewige lewe nie, en nou gaan meeste van hulle met jou saamstem. En dit gee jou juist geleentheid om vir jou te sê, maar ek het sekerheid gekry, ek wil graag met jou deel hoe het ek al sekerheid gekry. En dit gee vir jou die gaping, die oorgang na 'n geestelike gesprek toe. So dan lewer jy getuienis van 'n ingryping en verandering in jou lewe.
Je beseft dat je zeker kan wees oor God wat die eeuwige leven voor jou gee. En je schrijft skrif in je getuienis in. Wat is skrif jou sterk aangespreek het? En daar is baie skrif wat mens sterk aanspreek in termen van die waarheid van God. So Christus is die grootste wonderwerk op het aarde plaasgevind. Die Bijbel maakt het voor ons baie makkelijk om dit met ander te deel en dwaal te ontbloot. Het is dan kan je voorbeeld van een boom. Je kan baie voorbeelden gebruiken. Je weet, als we ons lering gee en evangelisten opleiden, dan zal ik bijvoorbeeld in een lokaal instappen en ik zal maken of ik vreselijk verbaas is. En ik zal willen zeggen, je weet, ik was net hier buiten geweest en daar is een pad en langs die pad staan een groot boom. En toen ik weer zien, ik word geruis en stoftrek en zo, want die boom homself uit die grond uitgetrek en hy het met sy wortels oor die pad gestapt en aan de andere kant van die pad het hy homself geplant. En dan sê ek vir hulle, okay, dit was dan vreselijk interessant, en dan gaan ek aan met my gesprek asof die boom wonderwerk nou eindelijk niks is nie. En baie gauw stop een van die ouens my en sê, nee, waar gaat jy nou in? Hoe kom jy die historie van die boom vertel? Jy weet, hoe kan een boom homself nou oor die pad laat stap en aan die andere kant plan? Dan sê ek van baie mooi. Want, ek en jy kan saamstem. Indien so iets wel plaasgevind het, moest daar bonatuurlijke ingryping gewees het. Daar moest iets bonatuurliks gebeur het. Dis nie normaal daar nie. Nee. Soos buiten ons natuurlijke menselijke verwysingsraamwerk, het God gekom in die wonderwerk laat plaasvind. En weet jy wat? Wat een baie groter wonderwerk is, dis plaasgevind. En dis Jesus Christus, wat volgens die geskrifte gekom het, aarde toe gekom het, God as mens, aan die kruis gesterf het, volgens die geskrifte, en uit die dood het opgestaan het, volgens die geskrifte. Dit is nog een baie groter wonderwerk. En ek en jy kan nie normaal aangaan, alsof nou niks gebeur het nie. Dit is wat ons mense moet deel. Ons moet mense deel van hierdie grootste wonderwerk wat op aarde plaasgevind het. So, as ons lees 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 8, baie belangrike skrif wat Paulus hier skryf. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend, wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het, waarin julle ook staan, waardoor julle ook gered word as julle daarin vasthou, op die wijze waarop ek dit aan julle verkondig het. Of julle moet te vergeefs geglo het. Te vergeefs geglo, nou, dis filosofie. Christus is die waarheid. Hy leer ons. Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelever wat ek ook ontvang het, dat Christus voor ons sondes gesterf het volgens die geskrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die derde dag opgewek is volgens die geskrifte, en dat hy aan Sefas verskyn het, en daarna aan die 12. Daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders tegelijk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. Daarna het hy verskyn ook aan Jakobus, daarna aan al die apostels, en laaste van allemaal het hy verskyn ook aan my as die ontydige geborene. So, hy praat van volgens die geskrifte, met andere woorde, die Ou Testament. En ons kan nou gaan kyk, hoe het die Ou Testament voorspel wie Christus is en wat hy sou kom doen het en wat hy gedoen het. So, die Ou Testament profeties, Christus het gekom en het histories kom bevestig dat hy die Messias is. So ons kyk dan verder na die briewe, dis met andere theologie. Hoe interpreteer ons wat die Ou Testament en Christus op aarde gedoen het? En dis die briewe. En dis so wonderlik om dit te lees van die theologie. Hoe het dit 'n impak op my en jou se lewe? En hoe vat ons dit vorentoe? Het is so belangrijk om te verstaan wat die Here deur die gemeentes gedoen het en vir hulle gesê het. Jy kan ook sien, Paulus getuig hier, dat Christus dan aan baie mense verskyn het. Hierso sê hy ook, oor die 500 broers gelyk waarvan die meeste nog lewe, maar dan hoor hy daag eindelijk enig iemand uit, dat hom kom te sê, kom sê vir my of jy dink is die waarheid, en of ek lieg. En nêrens is daar so iets, dat iemand gesê het, hy lieg nie, is nogals indrukwekkend dat Christus aan 500 mense gelyk verskyn het. Nee. So, bietjie inleiding tot die messiaanse profesie in die Ou Testament. Kom ons lees wat sê die Here in Jesaja 40 vers 18 tot 21. By wie wil julle God dan vergelyk, of wat gelykenis naas hom stel? Met ander woorde al die afgode. Die ambagsbang giet 'n beeld. Die goudsmit trek dit oor met goud en smelt silwerkettings. Wie te arm is vir so 'n offergawe, kies 'n stuk hout
wat nie vergaan nie. Hy soek vir hom 'n kunswaardige ambagsman om 'n beeld op te rig wat nie wankel nie. Weet julle nie, hoor julle nie? Is dit nie julle van die begin af bekend gemaak nie? Het julle op die fondamente van die aarde gelet nie? Wie is die skepper van die wêreld? Jesus Christus. Ken dit nie julle van die begin af bekend gemaak nie? God het van die begin af bekend gemaak wie Christus is, né? Jesaja 750 jaar voor Christus. Romeine 15 vers 4. Want alles wat tevore geskrywe is, is tot ons lering tevore geskrywe, sodat ons die leidsaamheid en die bemoediging van die skrifte hoop kan hê. Dit tot ons lering tevore geskrywe. Hebreërs 1 vers 1. Nadat God baie keer en op baie maniere in die Ou Testament gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. En hierdie laaste dae deur ons spreek deur die Seun, in die ou tyd gespreek tot die vaders deur die profete. So ons moet dit gaan soek. 2 Petrus 1 vers 20 tot 21. Terwyl julle veral dit moet weet dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mense van God gespreek. Profesie deur God gegee. Openbaring 19 vers 10. En ek het voor sy voete neergeval en hom te aanbid, maar hy het vir my gesê: "Moenie, ek is 'n mededienskneg van jou en van jou broeders wat die getuienis van Jesus het. Aanbid God, want die getuienis van Jesus Christus is die gees van die profesie." Profesie baie belangrik vir my en jou in ons lewenswandel om met mense te getuig. Nou, weet jy dat daar in die Ou Testament meer as 360 messiaanse profesieë is? Detail, 60 van hulle is absoluut ontsettend detail, tot wat hy genoem sal word, wanneer hy gekruisig sal word en so meer. Dit was ontsettende detail wat vir ons ingesluit is. En is wonderlik as mense hierdie profesieë begin raak sien. So hierdie profesieë bewys dat daar 'n God is en dat Jesus Christus uniek is, die Seun van God, né? As jy dit vir ons lees, dan bewys dit daar is 'n God. Daai boom wat oor die pad gestap het, dan moes 'n God gewees het wat ingegryp het. As 'n klomp profete dieselfde verhaal vir jou vertel honderde jare voor die tyd en dit word waar in detail, dan is daar 'n God wat bonatuurlik ingegryp het. Geen twyfel nie. En dis die krag van die woord ook. So ek gaan nou vir jou van daai 360 gaan ek gou net so 'n paar profesieë vir jou uitlig wat jy kan gebruik om met mense die evangelie te deel. En jy sal agterkom van hierdie profesieë maak die Here jou eie. En jy kan dit as jy getuig oor 'n persoon kan jy sê die volgende skrif het my hoop gegee op die ewige lewe. Kom ek wys jou en dan kan jy hierdie skrif vir 'n persoon wys. So Matteus 26 vers 14 tot 16. Dis nou die Nuwe Testament histories. Kom ons kyk wat staan in die Nuwe Testament. Matteus 26 vers 14 tot 16. Toe gaan een van die 12 met die naam van Judas Iskariot na die owerpriesters en sê: "Wat wil u my gee en ek sal hom aan u oorlewer?" En hulle het vir hom 30 silwerstukke afgeweeg. En van 12 het hy 'n goeie geleentheid gesoek om 'n oor te lewer om Jesus Christus te verraai, né? Ons lees in Matteus 27 vers 3 tot 7. Daarna het Judas, sy verraaier, toe hy sien dat hy veroordeel was, is nou Jesus Christus veroordeel was, berou gekry en die 30 silwerstukke teruggebring na die owerpriesters en die ouderlinge en gesê: "Ek het gesondig deur onskuldige bloed te verraai." Maar hulle sê: "Wat gaan dit ons aan? Jy kan toe sien." En hy het die silwerstukke in die tempel neergegooi, in die huis van die Here, het hy die geld neergegooi, né? En weggehardloop en homself gaan ophang. Net so terloops, ons weet hoe Judas dood. Islam sal vir jou sê, nee, dit is Judas Iskariot wat in plek van Christus gekruisig is. Die Here het net sulke oorverblindery gedoen. Dit kan nie waar wees nie, want jy sien in die skrif wat Islam terloops ook as autentieke skrif sien, dat Judas homself opgehang het. En die owerpriesters het die silwerstukke geneem en gesê dit is nie geoorloof om dit in die skatkis te stort nie omdat dit bloedgeld is. En nadat hulle saam raad gehou het, het hulle 'n stuk grond van die pottebakker daarmee gekoop as 'n begrafplaas vir vreemdelinge. So wat sien ons hier vir al drie dinge? Ons sien hy's verraai vir 30 stukke silwer. Ons sien dat hy na die tempel toe gegaan het, hulle wou die geld nie gehad het nie, en die 30 stukke silwerstukke gevat en dit in die tempel gegooi het. Maar dan word dit spesifiek ook hoe dit gebeur het, nie net hoe die silwerstukke in die tempel beland het nie, hy het dit gegooi in die huis van die Here in. En dan sien ons ook die geld het opgeëindig by die pottebakker wat hulle geld mee gekoop het. My waarheid te sê, jy kan vandag Israel besoek, hulle het 'n monasterie daar gebou op 'n area
waar hulle die grond van die pottebakker gekoop het. Jy kan vandag nog gaan kyk as jy wil. Kom ons lees nou in Sagaria, met andere 520 jaar voor Christus. Sagaria 11 vers 12 tot 13. Daarop sê ek vir hulle, as dit goed is in julle oë, gee dan my loon. En so nie, laat dit dan staan. Toe het hulle my loon afgeweeg, 30 stukke silwer. Hierop sê die Here vir my, gooi dit vir die pottebakker, die heerlike prys waarmee ek deur hulle gewaardeer is. En ek het die 30 stukke silwers geneem en dit in die huis van die Here gegooi, nee, vir die pottebakker gegooi. So hoeveel diete wil hulle hê net in hierdie een profesie? 30 stukke silwer. Die geld is in die tempel van die Here, die huis van die Here gegooi. En dit het opgeëindig by die pottebakker. Is dit nie wonderlik nie om die skrif, die waarheid van die skrif so raak te sien? So dit is een profesie wat 'n mens kan gebruik. Kom, ek gee vir jou nog een. En nou gaan ons bietjie lees, ek het vir julle gesê ons gaan baie leer oor Dawid en Dawid wat die Here se woorde gespreek het. So ons gaan weer kyk histories die Nuwe Testament hoe Christus histories bevestig het. Matteus 27 vers 45 tot 46. En van die 6de uur af het daar duisternis gekom oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep en gesê, Eli, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het U my verlaat? Soos Jesus se woorde aan die kruis, my God, waarom het U my verlaat? Net so terloops daai duisternis te plaase van, en weet daar's tot sekulêre skrywers soos Tacitus en hierdie ons wat skryf en spekuleer oor wat het gebeur die duisternis en was dit nou eclipse of the sun of wat ook al, nee. So selfs ongelowige mense het geskryf en ons kan vandag en hulle goed gaan lees hoe hulle spekuleer oor daai duisternis wat plaasgevind het. So hier is Jesus se woorde aan die kruis, my God, waarom het U my verlaat? Matteus 27 vers 28 tot 35. Toe trek hulle sy klere uit en werp 'n rooi mantel om hom, nee, en hulle vleg 'n kroon van dorings en sit dit op sy hoof. En 'n riet in sy regterhand, en hulle val op hulle knieë voor hom en bespot hom en sê, wees gegroet koning van die Jode. En hulle spieg op hom en neem die riet en slaan hom op sy kop, oor sy hoof. En nadat hulle hom bespot het, trek hulle hom die mantel uit en trek hom sy klere aan en lei hom weg om gekruisig te word. En toe hulle uitgaan, kry hulle 'n man van Sirene met die naam van Simon en hulle het hom gedwing om sy kruis te dra. En hulle het gekom op die plek van wat Golgotha genoem word. Dit beteken plek van hoofskedel, en vir hom asyn en gal gemeng en gegee om te drink. En toe hy dit proe, wou hy dit nie drink nie. En nadat hulle hom gekruisig het, het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp, loetjies getrek oor sy klere, nê. Sodat hulle vervul sal word wat deur die profeet gespreek is, dat hy my klere onder mekaar verdeel en oor my gewaad die lot gewerp. So dit is wat gebeur het. Jesus het histories die profesieë kom bevestig. Kom ons kyk nou wat sê Dawid oor die sleutel van die koninkryk het. En ek gebruik hierdie baie in my persoonlike getuienis, lees ek vir 'n persoon, Psalm 22. En jy kan gerus die hele Psalm 22 aanbiddend gaan lees. Kom ons vat brokkies uit Psalm 22. Psalm 22 vers 2. My God, waarom het U my verlaat? Ver van my hulp van die woorde van my gebrul. My God, waarom het U my verlaat? Dis 1000 jaar voor Christus. Verder in Psalm 22, nog steeds 1000 jaar voor Christus, Psalm 22 vers 16 tot 19. My krag is verdroog soos 'n potskerf en my tong kleef aan my verhemelte. En U lê my neer in die stof van die dood, want honde het my omsingel, 'n bende kwaadoeders het my omring. Hulle het my hande en my voete deur grawe. Al my beenderre kan ek tel. Hulle kyk, hulle sien met welgevalle op my neer. Hulle verdeel my kleder onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Kan ek weer vra, hoeveel detail wil 'n mens hê 1000 jaar voor Christus? My God, waarom het U my verlaat? Nee? Hulle het my hande en my voete deur grawe, deur boor. Met ander woorde, niks anders as kruisiging nie. Sy hande en sy voete deur grawe. En net so terloops, toe hierdie geskryf is, hulle nog nie mense gekruisig nie. So Dawid het al reeds Christus se woorde gepraat. En hulle sien met welgevalle op my neer, hulle het hom gespot, nee. Hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Is dit nie 'n wonderlike detail nie wat om die kruis daar gebeur het 1000 jaar voor Christus. Psalm 69 vers 22 tot 22. Die smaad breek my hart en ek is verswak, ja. Ek het gewag op medelee, maar verniet. En om vertroosters,
maar hulle het nie gevind nie. En hulle het my aan my gal gegee as my spys, en vir my dors het hulle my asyn laat drink. Hoeveel detail nog wil ons hê, né? Ja, ek het gewag op medelee, al sy disciples het verdwyn. Net Johannes en Maria het by die kruis oorgebly. So hy het daar ook voorspel dat allemaal sou verdwyn, hulle het weggehardloop. Maar ons lees ook later, ons lees in Handelinge, hoe Petrus getuig, want ek in julle geloof, want ek in God glo, né? Vir die Sanhedrin en so meer. Ons lees ook dat die disciples, wat apostels geword het, terloops, wat is die twee belangrijkste kenmerke van een apostel? Belangrijkste twee kenmerke van een apostel is, hy het met die opgestane Jesus Christus self gesien, saam met hom geëet, en hy het wonderwerke in sy naam verrig. Dit is een ware Bybelse apostel, wat die evangelies ons nagelaat het. En die apostels het tot die dood toe getuig van wie Jesus Christus is. Nou vraag jy, wat het die verandering teweeg gebring? Tijdens die kruisiging het hulle weggehardloop. Maar een ruk na die kruisiging het hulle tot die dood toe getuig. Hulle is allemaal doodgemaak vir hulle geloof. So wat het die verandering teweeg gebring? Dit is een bietjie mooi. Dan sien het vooral in die einde van die Johannes Evangelie, waar die ons vis vang. 150 meter in die see, en as ek nou reg onthou. En hulle het niks vis gevang deur die nag, toe staan Jesus op die strand, en hy sê vir hulle, gooi julle net aan die ander kant. Gooi julle net aan die ander kant, toe vang hulle 153 vis, kyk die detail, ne. En toe sê Johannes vir Petrus, maar as Jesus wat daar staan, dis dan na Jesus' kruisiging, ne. Wat doen Petrus toe? Hy trek sy boekleed aan, en toe duik hy in die water na Jesus toe. Kom, het is sy boekleed aangetrek, want hy besef, hy sien die teenwoordigheid van God. Hierdie is nie een gewone rabbi wat daar staan, ne. Kom, as sê die penny het gedrop, hulle het met God self te doen. Hulle het Christus genader op die strand. Niemand het een woord gesê nie. Ek dink ek kan byvoeg as een speld geval het, so jy het gehoor het. Niemand het hom gevra wie hy is nie. Hoe sê jy voel, as jy skielik agterkom, die persoon het die voor jou staan, as die skepper van die heelal. Dit is met hy ons gebeur. En toe hulle eerst besef, hulle te doen met die skepper van die heelal, Jesus Christus, toe het hulle getuig tot die dood toe. So waar staan ek en jy in die proces? Besef ons, ons het te doen met die skepper van die heelal. So, wonderlik om die profesie te sien. Kom, ons gaan een keer aan. Jy kan gerust Jesaja 53 gaan lees. Die hele Jesaja 53, dit is omtrent 57 jaar voor Christus. Kom, ek haal net vir jou stikkies uit. Jesaja 53. Daar staan, wie het geglo wat ons aangekondig is? Vers 3, hy was verag en deur die mense verlaat, een man van smart en bekleed met krankheid. Ja, soos een vir wie mense hy gelaat verberg. Hy was verag en het, en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte, die het hy verdra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. 750 jaar voor Christus, deurboor, ne, kruisiging. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons allemaal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Prys die Here. Hy het gekom, God alleen, en vir ons sondes kon sterf. Met ander woorde, jy weet, dink mooi daaraan. As iemand vir jou vra, en jy kan vir iemand vra, as jy vir God te staan kom en hy vra vir jou, hoekom het ek jou in my hemel toelaat, wat sal jou antwoord wees? Baie ons gaan vir jou sê, nee, jy weet, ek kan een ou weet, jy weet, of hy sal vir jou sê, nee, ou moet een goeie ou wees, of jy met jou tieners betaal. Dit geef jy die geleentheid om vir baie mense te help. Want ek en jy as mens kan ons nie in die hemel aan verdien nie. Maar staan in die Bybel, wees heilig soos die hemelse Vader heilig is. Ek en jy kan het nie doen nie. Net Christus kon het vir ons gedoen het. Hy die verbondsverbreking wat die mens gedoen het, namens ons kom vervul dier die pad van die dood te stap. Ek en jy het alleen toegang tot die Vader dier geloof in Jesus Christus en om as ons Here aan te neem. Dit is nie een ding wat ek en jy kan verdien. Ons sogenaamde goeie werke is een reaksie op Christus wat in ons harte lewe. Dan kan jy nie anders nie as om sy beeld uit te straal en te getuig. En dit kan jy dan sien as goeie werke. Goed, kom ons kyk weer. Histories die Nieuwe Testament.
Matteus 1 vers 1, die geslagsregister van Jezus Christus, die seun van David, die seun van Abraham. So, Jezus Christus is beslis die seun van David. Daarom word daar vir David gesê, jou koninkryk is vir ewig. Nou, David is beslis nie ewig nie. Geen mens is ewig nie. Met andere woorde, Jezus Christus uit die nageslag van David, met andere die stam van Juda gebore is, is ewig. En ons kan het gaan lees, die hele geslagsregister van Jezus Christus in Matteus 1. Kom ons kyk, in die Oude Testament, profeties, ongeveer 750 jaar voor Christus, staan daar, Jesaja 11 vers 1 tot 2. Maar daar sal 'n takkie uitspreek uit die stomp van Jesaja, en 'n loot uit sy wortels sal vrugte dra, en op hom sal die gees van die Here rus, die gees van wysheid en verstand, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en van die vrees van die Here. Daar is so baie profesieë wat vir ons voorspel dat die Messias gaan kom, selfs van die begin van die tye af, Genesis 3:15, wat die Here vir Eva sê, en vir die saad met die Satan praat en sê, haar saad sal jou kop vermorsel. Daar sal reeds gepraat van die Messias wat eendag gaan kom. Soos Genesis 49:10 kom, wanneer Silo kom, vrede, met andere Jesus Christus. Die Bybel is vol daarvan, van die Messias wat gaan kom. En dan vat die Here dit in detail in, wat ons is net vinnig lees, die voorvader van die seuns van Noag, Sem, Gam en Jafet. Sem is die voorvader van die Hebreërs. Die woord Sem beteken naam, iemand spesifieke persoon. So uit sy nageslag het, word die naam van God verheerlik en bekendgestel aan ons. En ek kan so aanhou, nee. Dit is ongelooflike detail, gelooflike detail wat die Here vir ons gegee het. So hier staan maar, daar sal 'n takkie uitspreid uit die stomp van Isaï en 'n loot uit sy wortels of vrugte dra. Stomp van Isaï, weet ons, is Dawid se pa. Jy weet, ou wat nou op dwaal is, sal vir jou sê, nee, maar jy weet, daar's ander gode ook, jy weet, en hulle sal ook bijvoorbeeld in Bethlehem gebore word, of wat ook al. Dan kan jy bijvoorbeeld van begin vra, maar is hy nou uit die stam van Juda? En dan begin jy onmiddellik skriftuurlike konteks inbring, wat enige koning uit die bus uitval, en glad nie kan by jou nie. Kom ons kyk nog verder. Weer eens Nuwe Testament histories, Matteus 1 vers 18, die geboorte van Jesus Christus was dan so. Toe sy moeder Maria verloof aan Josef was en Josef, voordat hulle saamgekom het, het sy swanger bevind, is sy swanger bevind in die Heilige Gees, maar anders sy was 'n maagd. Nou die Satan gaan vir jou wil glo dat die maagdelike van geboorte van Christus is maar net 'n storieetjie. Hy is God self. Kom ons lees Ou Testament profeties ongeveer 1000 jaar voor Christus. Hier is weer Dawid. Psalm 2 vers 7 tot 12. Ek wil vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê, "U is my seun. Vandag het ek u self gegenereer," met ander woorde uit die maagd swanger gemaak. "Hy is van my en ek wil nasies gee as die erfdeel en die eindes van die aarde as die besitting. U sal hulle verpletter met 'n ysterstaf. U sal hulle stik en slaan soos 'n erdepot. Wees dan nou verstandig, o konings, laat julle waarsku oor regters van die aarde. Dien die Here met vrees en juig met bewing. Kus die seun dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan nie. Want gou kan sy toren ontvlam, welgesalig is almal wat by hom skuil." Kus die seun. Ek het jieself gegenereer, 1000 jaar voor Christus. Kom ons kyk, 750 jaar voor Christus, Jesaja 7 vers 14. "Daarom sal die Here self 'n teken gee, aan julle 'n teken gee. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem." Immanuel, God by ons. Nuwe Testament bevestig het. Johannes 1 vers 1. Die woord was daar, die woord was God, en die woord was self God, en die woord was by God, né? Johannes 1 vers 14, en die woord het mens geword en tussen ons kom woon, met ander woorde, Immanuel, prys die Here. En dat is baie ander in die skrif ook wat hierdie vir ons bevestig. Kom ons gaan, nog 'n profesie. Histories die Nuwe Testament, Matteus 1 vers 1, weer eens die geslagter van Jesus Christus, die seun van David, die seun van Abraham, Matteus 2 vers 1 tot 2, en toe Jesus te Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse manne uit die ooste in Jerusalem gekom en gesê, "Waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys." Nee. Jesus is in Bethlehem in Judea. So die Here gee altyd vir ons daai konteks. In Bethlehem in Judea gebore, nee. Kom ons kyk 500 jaar voor Christus, Ou Testament profeties.
Micha 5 vers 1. En jij, Bethlehem Efrata, klein om te wees onder die geslachten van Juda, uit jou zal daar van mij uitgaan, een wat die heerser in Israël zal wees. En zijn uitgang is uit die voortijd, uit die dag van die eeuwigheid. Uit die dag van die eeuwigheid, met andere woorde, God. In Bethlehem zal hij geboren worden, en uit die geslachten van Juda. En David was die geslacht van Juda. Hoeveel detail wil ons zien? Dat kan ons ook zeggen. Nee. So, soos ek weer sê, ek het al baie gehoor, of sê, nee, maar Krishna is ook in Bethlehem geboren en hy is ook gekruisig, dan kan jy van vraag, is dit uit die slag van Juda? Is hy deel van die verbond gewees? En so kan jy verder skrif met hom praat, dan kom hy baie gauw achter. Dit kan nie werk nie, vooral as jy begin praat oor goeders soos Melchisedek, dat Jesus die goddelike hoëpriester is. Ek het na die dag weer die geleentheid gehad om met die imam te praat. En hy het daar gesit in sy lang baard en sy gewaad, en ons het net begin woord praat en ek het vir my die profesieën aan mekaar gelees en vir my kent context geskep oor die Messias wat God self in die eeuwige lewe is en dat hy die goddelike hoëpriester is en hy het na my so gesit en kyk het my gevra maar waar does Mohammed fit in? En ek kon vir hom sê maar you answering your own question, it doesn't fit in anyway. Hy was een mens gewees, hy het nooit self goddelikheid eers geklaim nie en hy moest met my saamstem. En hy duidelik daar die Jesus Christus aanvaar, want die skrif is te sterk vir enige dwaalleer. Gou nog een profesie, Nieuwe Testament histories, Matteus 21 vers 6 tot 7, en die disciples het gegaan en gedoen soos Jesus hulle beveel het. Hulle het die esel in die vul gebring en hulle het klere daarop gelê en het daarop gaan sit. So Jesus het, hulle noem het Palm Sondag, het hy op Nisan 9, en ons gaan in die volgende lees, en gaan ons die wonderwerk daar in raak sien, het hy in Jerusalem ingerij op een donkie. Nee. Oud Testament profeties, ongeveer 520 jaar voor Christus, Zacharia 9 vers 9, verheug jou grootliks, o dochter van Sion, jy, o dochter van Jerusalem, kyk, jou koning kom na jou, regverdig en oorwinnaar is hy, nederig en rij op een esel, op een jong esel, die vol van een esel in. Weet jy, baie word in hierdie een versie vir ons gesê, dochter van Sion, Sion is die aanbiddingsnaam van Jerusalem, nee. So is in sy naam wat ons aanbid. Verweeg jou grootes, jou koning kom, Jesus het as koning gekom in Jerusalem in, en ons sal nou sien, dat hoe sterk die toekomstboodskap vir ons hierso is, wat ook gelijk saamgang met die feest van trompette. In die volgende lesing sê, gaan ons meer daarna kyk, en die tydperk waar dit plaasvind, die spesifieke dag waar dit plaasvind, spreek ons baie sterk aan. Volgende lesing, kyk ons daarna. Kom ons kyk na nog een profesie, die Nieuwe Testament, die stories, Johannes 19 vers 31 tot 33, en dat die lichaam nie op die Sabbat aan die kruis so bly nie, aangezien dat die voorbereiding was, want die dag van daar die Sabbat was groot, het die Jode Pilatus gevra dat hulle bene gebreek en hulle weggeneem moes word. Die soldate het toegekom en die bene van die eerste een gebreek en van die ander een wat saam met hom gekruisig was. Maar toe hulle by Jesus kom en sien dat hy dood was, het hulle sy bene nie gebreek nie. Hulle die soldate, die ouens wat in die kruis gehang het, sy bene gebreek, so dat hy hom nie kan opstoot en die kruis nog asem kry nie. So as hulle bene gebreek het, het hy heeltemal gesak en hy basis verspoor op die kruis. Buiten natuurlijk na al die verskrikkelijke bloedinge goed wat plaasvind. Hoekom hierdie detail van bene wat nie breek nie? Kom ons kyk, die Heere het met die doel gedoen. Oud Testament profeties, ongeveer 520 voor Christus. Dis meer as 520 voor Christus, omtrent minstens 1300 en meer jaar voor Christus. Exodus 12 vers 46. In een huis moet het geëet word, jy mag niks van die vlees eet, die huis buiten toe bring nie, en jy mag geen been daarvan breek nie. Exodus 12 word vertel hoe hulle paasfeest ingestel het, en wat hulle moest doen gedurende paasfeest. Baie belangrik, ne? Geen been daarvan breek nie, hoekom die detail? Die volmaakte lam van God, ne? Sy been is ook nie gebreek nie. Hulle moest met paasfeest een lam kry, sonder gebrek, en by die tempel gaan aanbied by die priesters, ons kan sê die Sadduseërs, wat het moet goedkeer, dat die lam sonder gebrek is. Nee. En dan eers mag hulle die lam gaan slag op paasfees. En natuurlijk nou die Sadduseërs, ons dan baie geld die proces het gemaakt ook, dis hulle ook wat nou een groot deel gespeel het, in die kruisiging van Jesus Christus. Kom ons kyk, hier is ons weer terug by ons vriend,
David, Psalm 34 vers 20 tot 21. Menigvuldig is die teespoede van die rechtvaardige, maar hy die allemaal red die Heere om. Hy bewaar al sy bene, nie een daarvan word gebreek nie. Is dit nie wonderlik nie, die mens hierdie details sien, 1000 jaar voor Christus, Psalm 34, dat sy bene nie gebreek sal wees in die kruis nie. Jy weet, as iemand nou vir jou sê, ja, maar die Oud Testament en die Nieuwe Testament, die Nieuwe Testament is so geskryf, dat net inpas by die Oud Testament, weet, dan kan jy nou vir hom sê, en hy kan miskien vir jou sê, Jesus het sy lewe so gelewe, dat die lyke vir die profesieë volbring het. Jy weet, dan moes hy ook vooraf aan sy ouders gesê het, hy moet in die nageslag van Dawid gebore word, nou buiten die feit dat hy voor allemaal wonderwerke gedoen het, en voor die oë van allemaal uit die dood het opgestaan het, en so aan. Maar hy moes ook dan gereel het vooraf, want hy moes uit sy ma se baarmoeder en seker met sy ma gepraat het, en gesê het, hoor, ek moet in Bethlehem gebore word, en hy moes al die soldaten omkoop om te doen om die kruis wat gedoen moet word, dat hy ook nie sy bene moet breek nie, eens meer. Jy weet, dan besef hy naar, en dit is eintlik heeltemal sommer belaglike aantuiging. 'N ander baie belangrike ding wat die Here laat plaasvind het in ons lewens is die dooie see rolle. Jy weet, ongeveer in 1947 is die dooie see rolle ontdek in Israel in die Qumran grotte deur 'n skaapwagter. En ek wil nou lang storie kort maak, ek kan gerus gaan lees daaroor. Maar daai dooie see rolle bevat feitelik die hele Ou Testament. En ook baie interessant, baie daarvan die Hebreëse weergawe. Nou, die Hebreëse Bybel is eers 180 plus voor Christus in Grieks vertaal. So hierdie dateer die dooie see rolle se geskrifte, en mens kan dit in die museum in Jerusalem gaan sien, hierdie dooie see rolle is definitief 180 plus voor Christus dateer dit, maar dit amara lang voor die Ou Testament. So die Ou Testament kon ook nie na Christus geskryf het gewees het nie, om te wys, om te maak as wat Christus was. Die Bybel wat ek en jy lees, die Ou Testament wat ek en jy lees vandag, is nog dieselfde as die Ou Testament van baie lank voor Christus, in die tyd van die profete uit. Al wat nie voorkom in daai geskrifte is die boek van Ester. So ek en jy kan weet, dis die waarheid. Ek kan julle ook nooi, daar's 'n webtuiste www.matthew28.co.za. Jy kan 'n gratis boek daar gaan aflaai, laat die woord getuig, kom en sê maar as van my aantekeninge. Hy is ook in Engels beskikbaar, Let the Word Testify. Daar is ook boek, God, die persoonlijke realiteit, God, die personal reality. En dit is baie op die webtuiste wat jy kan gaan lees oor die profesieë en oor die waarheid van Christus in die Ou Testament. Gaan laai het gerus af, dit is gratis. En jy sê, jy is welkom om met mense te deel, om ons Jesus Christus te verheerlik. So, ons het nou gekyk na die uniekheid van Christus, die gesalfde. Die volgende lesing gaan ons dan nou kyk na hierdie groot verhaal en die fokus op die regte plek, die toekoms, wat die Here vir ons beteken, die ewige lewe. Ons Vader in Hemel, ons loof en prys U net in die naam van Jesus, laat ons kan weet, U is die waarheid, laat ons kan weet, U skrif is die waarheid en dit staan bo enige dwaalleer. Leer ons asseblief om hierdie skrif te gebruik om dwaalleer teens te staan en U naam te verheerlik. Ons bid dit net in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen.